Nee, ek kyk nie 'n sportprogram nie, maar ons het vandag wel 'n bekende rugbyspeler in die ateljee. Hy is loskakel vir die Bloubulle en wanneer hy nie hardloop op die rugbyveld nie, bedryf hy 'n suksesvolle stoetery. Welkom in die ateljee, Johan Goosen. Baie dankie, Annelie, is lekker om hier te wees. Johan, ons kykers ken jou as 'n rugbyspeler, maar vertel ons meer van jou boerdery. Waar en waarmee boer jy? Ja, ek het 2012 tot my pa gesê ek moet my geld reg gebruik met die rugby en toe het ek vir my gaan koeie bosmare koeie koop. En vir een of ander rede het ek wou ek 'n stoet begin en ek het my mentors wat daai tyd nou nog om Arthur de Villiers, Ab George, Tutu, Nick Serfontein, net om 'n paar te noem, tot vandag toe staan hulle by my en help my en ja, ons boer in Aliwal Noord, Burgersdorp distrik, redelik koud, baie koud, berge, rande, raak bietjie suur in die winter, so ek dink ons beeste wat ons daar boer is redelik aangepas en ek glo sal oral kan aanpas in die land. Johan, dit is moeilik om die stoetbedryf te betree en die uitdagings is nog meer vir die jong boer. So hoe word 'n jong boer 'n suksesvolle stoetboer? Ja, dit is maar moeilik tot vandag toe nog elke dag. Ons groot ouens in die bedryf en dit is jare se teeling. Ek dink nie jy kan 'n stoet in 'n paar jaar doen nie. Ek is geseënd dat ons op pad is in 'n rigting en 'n tipe bees wat ons wil teel. Maar ek sou dit nie kon doen sonder die Bosmara familie, die mense wat my help en raad gee. En ja, dit is nie maklik nie, maar vir jonger oudkies wat dit graag wil doen eendag, dis lekker. En mens, die groot ding is, mens moet 'n passie hê daarvoor. Ek dink nie jy moet dit doen vir die geld of vir een of ander rede nie. Dit gaan vir my maar oor die passie en ja, ek geniet dit baie. Het gepraat oor jou mentors. Waar kan 'n jong boer wat wil 'n stoetbedryf opbou? Hoe kies hy 'n mentor? Hoe benader hy 'n mentor? Ja, in die bedryf is daar nog goeie mense wat regtig jong ouens wil help en ek is net dankbaar vir die mense wat oor my pad gekom het. Daar is tog goeie ouens wat 'n jong ou wil help en wil sien dat hy bo uitkom of geniet wat hy doen. Gelukkig was my ouers daar om my 'n bietjie raad te gee oor dit. Johan, G10 Bonsmara sou natuurlik binnekort 'n veiling. Vertel ons meer. Ja, Annelie, dis die 18 Oktober, Aliwal Noordestrik. Hierdie jaar gaan ons tussen 25 en 30 SP bulle aanbied. Ek gaan ook hierdie jaar so 30 stoetverse aanbied, waar die koper kan kies. Ons gaan 2-2 in die ring insit. Die koper kan een kies, die een bly. Ons gaan ook so tussen 150 en 180 vroulike diere aanbied. Ja, so ons idee agter teeling is om 'n bees te teel wat winsgewend is van die veld af. Ons rond hulle net af vir die veiling wat ek dink enige plek in die land sal kan aanpas. So ja, vir ons gaan dit om die boer te help en waar die bees ook gaan met hy impak op daai kudde kan maak en dan ja, die veiling gaan word deur Vleis Sentraal aangebied en dan daar is ook 'n online opsie deur Swiftvee as die boere nie daar kan wees nie, waar hulle op kan bee ook. En dan net om by te sê, alle SP bulle word dan gratis vervoer landwyd. Ons wens julle alle sukses toe. Baie dankie, Johan. Baie dankie, Annelie.